Do you like it in the rough? Oh, I love it in the rough. Rough, rough, rough. En op die groen. Op die groen. Die green Tea. tea. Hier is die tea, want dis nie 'n gat nie. As daar nie 'n gat is nie, is dit 'n tea. Is dit? Nee, ek weet nie, Joe. Okay, hoe dit ook Okay, al ons is sy. nie by cricket nie. Dit weet ons ten minste. Ons is by golf. Het hole in one, Voële, voeltjies, voeltjies, birdies, birdies. Arende, Ja, ja, hierso's interessant. Stokke, Balle, balle. Balle. Ja, hier's baie interessante goede. En natuurlik ons stalletjie met ons fantastiese Afrika. Tequila Uitspel. uitspeel. Ons het al te veel van Voorspel, uitspel, uitspeel tequila. Yes. Bly by ons, ons gaan vir jou baie interessante goede wys. Ons is by Shanay Botha. Sy is sinoniem, die een is soos die ander, vinkel en koriander met die African Child Development Trust. In 'n neutedop, want kyk, hier is mos nou eintlik 'n funny program hierdie, maar hierdie is 'n ernstige saak. Die African Child Development Trust. Wat is dit? Wat doen julle? So ons is ons het basies 'n program wat ons doen wat ons kinders reg oor Namibië bereik van graad 0 tot graad 3 met opvoedkundige boeke. So ons het die boeke het ons met die ministerie ontwikkel en is gebaseer op die kurrikulum. So as hulle al die boekies deur die jaar kry van week 1 tot week 36, het hulle basies die hele kurrikulum gedoen. En ons versprei hierdie boeke weekliks na 60 000 kinders reg oor die land verniet vir die kinders. So dis hoekom ons ook hier is vandag, is om daai seker te maak ons kan genoeg boekies versprei vir almal reg oor die land. Shanay, waar kom jou liefde vandaan vir 'n projek soos hierdie? Ja, ek het al nog altyd geweet ek wil met kinders werk. Ek het nie geweet in watter manier nie. En ek het ook 'n groot liefde vir programontwikkeling en sisteme en goed in plek sit. So die twee het iewers in 'n sekere manier by mekaar uitgekom en toe's African Child Development Trust gebore en ek's baie lief vir die projek. My hart en siel is in dit in. So ja, dis is maar basies kinders, programme en toe het dit by mekaar uitgekom. En nou is daar golf ook Nou in die is daar mix. Golfdag, ja. Wat het jou spesifiek laat besluit om golf hierby in te sleep? Ag, verskeie redes. Maar ja, ek het al gesien in ander golfdae hoe suksesvol dit is. Net om jou projek ook bietjie awareness te gee, dat mense weet daarvan, want dit is op die einde van die dag ons kort mense wat weet wat dit is en hoekom is dit belangrik om die kinders op te voed en hoekom is dit belangrik om hierdie projek te doen. So dit was een van die hoofredes. En dan ook onder ons Emerald Sand Platforms groep, want ons het nou verskeie, soos uitspeel het ons hier, so ons het vir Enjoy Travel Namibia, om nou vir hulle ook 'n geleentheid te gee om hulle op 'n ander vlak ook bietjie exposure te gee. So nommer 1 is vir die kinders om geld in te samel daarvoor, awareness vir die projek en dan ook net in general vir die Emerald Sands groep om bietjie hulle naam uit te kry. Ja. Jy is obviously, wanneer hier van hierdie boekies uitgedeel word en so aan, is jy betrokke op voetskoolvlak en hands-on. Hoe voel dit as jy vir die kinders hierdie goed gee? Wat se tipe reaksie het hulle? Ag, die kinders love it, maar ag, hulle is nog nie heeltemal altyd bewus van wat nie, maar wat ek regtig, as ek nou na skooltjies toe gaan, en dit is die onderwysers en die ouers se reaksies wat ek meer kan sien het waardeer. Hulle verstaan die waarde agter dit van daai boekie in hulle hand, veral as dit 'n ander taal is wat nie noodwendig maklik beskikbaar is, soos Timbukushu, Romani, Rukwangali, Otjiherero, daai tipe tale wat ons ook versprei. Daai onderwysers is soos, wow, ek het nou 'n storie wat ek kan gee vir hierdie kinders, oefeninge wat die kinders kan doen, alles in hulle huistaal. En dis daar waar ek regtig kan sien, mense verstaan die waarde van dit. Ja, so dit is waar ek regtig, jy weet, waar jy nou kan voel soos ek maak 'n verskil. Ja. Want dit is ongelooflik dat julle hierdie boekies in Namibiese tale versprei. Ja, soos op die oomblik dink ek ons is 12 tale en dis insluitend sign language. So ons het 12 Namibiese tale wat ons insluit in hierdie wat ons versprei reg oor die land. So ons is verskriklik dankbaar dat ons dit kan doen. So ja. Het jy ooit gedink jou pad gaan hierheen lei? Want jy is eintlik 'n kinderkinetikus. Presies. Ja. Ag nee, glad nie. My pad was diep in die akademie op pad heen. Ek was by die universiteit gewerk in Stellenbosch. Ek het gedink ek gaan in die akademie bly en toe het COVID natuurlik gebeur. En toe kom ek huis toe. Net gedink ek gaan hier vir 2 weke wees. En in daai tyd het die projek begin. Ek het daarso my tyd gegee en gekyk en toe is ek verlief op die projek en geweet dis waar ek gaan wees en ja, toe het dit my voltydse werk geword. Dit het Uit die inderdaad. akademie uit, in hierdie projek in en ek is nie spyt vir 'n sekond nie, ja. Die pad vorentoe vir die trust, wat beplan julle? Ja, so ons wil graag meer kinders bereik. So soos ek sê, ons het nou op die oomblik 60 000 kinders, maar ons weet daar's 360 000 kinders wat hierdie boeke kort. So ons wil daai groei sodat ons meer kan bereik en ook ander jonger kinders. So op die oomblik is ons net van graad 0 tot 3, maar ons sal graag in die voorskool, die jou 4-jariges, daai early years. Ons wil regtig daarin kom want ons weet daar's 'n need. So dit is ons volgende fokus. So meer kinders en jonger groepe wil ons ook regtig bereik in meer tale ook. Ja. Net gou-gou 'n oorsig oor vandag se golfdag. Was dit 'n groot sukses? Het dit jou verwagtinge oortref? Ja, sover groot sukses. Ek is baie dankbaar. Ons nog 'n hele prysuitdeling en auction en alles later. Maar vir nou dink ek gaan alles goed. Ek is regtig dankbaar om te sien hoe is al die spelers en spanne wat betrokke is regtig invested in dit en is bly om hier te wees en die gees is goed. So ja, ek dink sover gaan dit regtig goed, so ek is dankbaar. En dis iets wat ons nou elke jaar na kan uitsien. Ja, ons het al klaar. Ons gaan later die aankondiging doen, maar ons het al klaar 'n volgende datum vir volgende jaar. So watch this space. Nou wel fantasties. Uitspeel gaan nie wees. Shanay, baie dankie dat ons met jou kon gesels. Dankie vir jou werk. Dis fantasties vir Uitspeel om deel te wees van 'n groep wat voorsiening maak vir iets soos die African Development Child Trust. Dankie. So, dis later die middag. Ek gaan nie eers vanne probeer uitspreek nie. Ek gaan my gaste vra om hulle self voor te stel. Dian? Ons is Barge Architects, ons is argitekte, ons operate al vir die laaste 25 jaar plus in Namibië. Siep het ons gejoin 6 years ago, I think. Yeah. And yeah, no, we're doing well. The building industry is picking up. We are very happy. We're doing well. I think we can't complain. Enjoying the golf today. Getting drunk. Can we say drunk on air? Slightly intoxicated. Slightly Maar ons het niks daarmee te doen nie, want ons gee nie vir hulle witblits nie. Okay? Sorry. Ons het niks daarmee te Hulle het doen. vir ons baie witblits gevoer vandag. So I have to ask, architects and golf, how does that mix? So what we do is we work with straight lines. Golf doesn't work with straight lines, obviously. So I we think are you need to follow him with the camera and see if there's any straight lines. No straight lines. We keep hitting the golf balls into the bloody rough and the other rough and the So no straight lines on this one, but we're enjoying this one, aren't Yeah, we? it's been a good day. It's been a good day. It's So been a good we've day. been mingling with the rest of Windhoek and Namibia, and Just engaging with our local populace. You guys got very, very heavily involved in this golf day for the African Child Development Trust. We did. You did. Thank you very much for that. We really, really appreciate it. Why did you do it? So Shanae Botha approached us. Proxy, because she knows my sister. My sister's also involved with NNH. And us as Barge, we do tend to gravitate towards social justice and not justice, social responsibility. And when Shanae said, listen, we've got this African child thing, are you guys willing? We're like, yes, we're willing. As professionals, we're not allowed to advertise, but we're allowed to sponsor, and then we can advertise. Yeah. So obviously, we'll make sure of that. We took the chance. Let's sponsor, and now we can advertise, and we are loving the opportunity. We're having a great day, people playing golf. A lot of people I've known from the industry is here as well. No, it's been a pretty good day. Wonderful. Thank you so much for your involvement here. I'm just curious to ask you, you're from Zimbabwe? Yes. Yes. How do you experience Namibia? So people in Namibia are very welcoming, very friendly people. Like us. I mean, I'm always in meetings where I don't understand the language they're speaking, but as soon as I tell them I don't understand the language, they're very receiving people. We're trying our best to speak your language. Yeah. We're trying, yes. I love it. Good, But what he does in meetings is then he starts throwing Afrikaans phrases. So we've got this very good project manager, Hendrik Hasselmann, he used to be at QS. And we've got a meeting yesterday, and they're talking Afrikaans because when things get technical, it's easier to go to Afrikaans. And Sipho English sits there, and he's starting to learn the words. And at some point, he's like, oh, so Hendrik, aren't I important to you anymore? And this guy just, no, Sipho, you are. We need you. I learned a new Afrikaans word. What was that? Aangename kennis. Aangename kennis. Yes. Of bly te kenne. Bly te kenne. It's been a pleasure talking to you guys. Thank you so I hope much. you're having a blast for the rest of the course, and we'll see you next year. No, definitely. No. Great stuff. Fantastic. Thank you, guys. Thank you. Awesome. Ek is by Johan Geldenhuys en hy het stokke. Wat is Te fout veel. met... Hoekom het hierdie een so ding? Want hy slaan verder. So dis eintlik vir Soos jy wil voeter, dis vir jou bedoel. Ja, dan vat jy hierdie ene. korrek. Okay? Ja. En hierdie? Dis nommer 5. So hy is derde beste en hy is vyfde beste. Ja. Ek verstaan nie, Johan. Dit hang af van jou loft. Okay. So Kan jy kyk? soos 'n woonstel. Kyk gou, nommer 3 maak so. Nommer 5 is 'n bietjie meer oop. So Okay. hierdie een slaan verder as daai ene. Ah, okay. Ja. Okay. Ja. So verduidelik gou vir my, wanneer is dit 'n arend en wanneer is dit 'n 'n Arend, voeltjie? Ja, eagle, arend, ja. Ja. So dis as jy twee onder paar. Okay, wat's paar? Paar is wat die Paar skoppers sê. soos 'n Paar. Soos 'n Nee, nie meid. maatjie nie. Nee, Oh, nee, wow, nee. wow, dis so nie. Nee. Ons praat te golf, nie diere nie. Ja. So, jy kry 'n paar op 'n golfbaan, Ja. wat die bordjie sê, hierdie is 'n paar 4, sien jy? Ja. So as jy 2 houe slat, dan sit 'n Paar en arend. vier. Okay, ja. As jy 3 houe slat, dan sit 'n voeltjie. Voeltjie. Mooi. Voeltjie. En as jy 4 houe slat, dan sit 'n paar. Dit is 'n paar. Is rugby nie? Verwys ek iets Is anders. dit paar, ja. Ja. Is rugby nie makliker nie? Wat is so lekker vir jou aan golf? Dis lekker, Behalwe ek hoef nie op 'n Vrydag te werk nie. Also true. Of 'n Donderdag Ek kan in die geval. getuig, ek kan getuig. Ja. Daar's nog iets wat ek wil weet. So jy wen in golf as jy die minste slaan Ja. Die minste houe wen. om in die gat te kom. Korrek. Maar hier's Om in die klomp gat te kom. gate. Ja, maar dan elke gat, dan tel jy alles bymekaar. Soos die span met die meeste punte in rugby wen. Ja. Die span met die minste punte in golf, minste houe in Verloor. golf Wen. wen. Ja. Okay, so hoe Korrek. minder hoe beter. Hoe minder hoe beter. Okay. Ja. En hierdie waarop ons staan is 'n green. Dis 'n tee box. Okay, Dis is nie ek 'n weet nie wat green. nee, daar is die green, die vlaggie. Daai groen ding, dis 'n So green. waar hy hom in die gat slaan Korrek, is 'n ja. green. Die vlaggie is in die gat, die gat's in die green. Ja. Gat is in die green. Ja. Gat is in die groen. Okay. En die groen gras groei daarom. Daai ene en 'n Ja. en 'n handicap beteken Handicap nie jy's verlam beteken of of gestrem jy's- nie. Nee, glad nie. O. Nee, of jy's goed of sleg. So as jy sleg is, het jy 'n Het jy 'n hoë handicap. As jy goed is, het jy 'n lae handicap. Maar gestrem is jy gestrem. Ja. Ek is ja, jammer. Ja, ons, net so, net so. ja. Okay, nou was daar nog iets wat ek wou weet. Ek het nou net geslaan, toe maak ek 'n gat, Dis 'n divot. Ek weet nie wat dit in Afrikaans is nie. 'n divot. Seker maar 'n gat. Ek weet nie wat Soos in, divot jy is. gaan deur 'n div. Jy gaan deur 'n div, ja. So Jy die, vang jou 'n- klap het deur die grond gegaan, dis hulle noem dit 'n div, Met divot, 'n fit. divot. Het ja. jy spesiale skoene vir Dis golfskoene. So hy het 'n bietjie spikes, maar ek het al baie geloop in die sitkamer met die goed, so hy het die teels het 'n bietjie gevreet. So dit is dat dit vasklou aan die gras. Korrek, ja, laat jou voete nie gly nie. As jy slaan nie. Ja, want onthou op 'n Jy moet golfbaan, stil staan. jy as drink baie, slaan. so jy kort spikes om jou op die grond te hou. Okay. Ja. Okay. En balle, as jy balle wegslaan, het jy heeltyd begin jy met een bal en jy eindig met een bal. Goeie ouens, ja. Ek speel so 20 balle op 'n dag. 'n Goeie ou hou sy bal. Een bal, ja. Korrek. Ja. Okay. Okay. Dis dit. Dankie julle. Johan Geldenhuys, Ek die moet gaan, my spanne golfpro. wag vir my. Dis- Bye. So uitspeel tequila. Ja, uitspeel tequila. Ek sal net slaap, so vars enetjie vat. ek slaap vanaand in Huis Maroa. Dit klink lekker. Soos wat dit nou aangaan, slaap ek vanaand in Huis Maroa. Ek gaan nog een vat, né? O nee, wag, daai nee. Sommer klaar gesluk. Oei! Het julle hierdie springbok op curry geskiet? En jy? Ja, nee, dankie. Kyk, nee. Ek het ook vir jou 'n Ja, brandewyntjie nee. en 'n regte witblits. Ek sal die witblits vat maar sonder hom op pad. Just, Maak dit af. Hi hi. Where's the chili? Oh, The juju. We need some chili, man. We need some chili, man. Okay. Let's get you one. What is that white stuff? I know what this is. This is Biki. Witblits. Yeah, it's Is it Oshiwambo Witblits. Ah. Yeah. Will we be able to walk after this? Who's driving? Who's driving the golf cart? Not drinking and driving. Alright, Lloyd, I'll call you now. I'll call you back. Where do we get this from? Ja, ndilo. Omuzoti tinono kubana. Right, gentlemen. There you No, go. we can't drink by ourselves. There has to be a lady in the middle. There has to be. Yeah, there has to be a lady in the middle. Oh, my word. Yeah. You know how many One of these you beautiful ladies must join us, please. Yes. Oh, wow, this is proper. This So is we're the, supposed to down everything. this is the together. real Yes. Yes. With the meat inside. Yeah. The meat. The proteins. Yeah. Proteins. Are you gonna wait today? Do you think so? So it's the annual Age Day. It's your vibe manager number one. I'm joined by my co-vibe manager number two. So, brother man, how have you been enjoying the day so far? This is the first time we're having the annual Ace. Next year we're gonna do it again. But so far, what have you made of this one? Hey guys, my name is Mark. Welcome to my channel. It's not your I'm channel, bro. joking. I'm joking. No, it's going fantastic. A lot of fun, great corporate companies here. We are doing this for charity. That's the only reason why we are here, for charity. ACDT. And it's just going fantastic. It's brilliant. Have you ever in your life driven a golf cart? Yes. Yes, I have actually. I think. I think I have, yeah. Oh, okay. Yes. Today, you're going to get the chance to relive that moment again. Okay. And then we're going to do it once again. Okay. But like we said, all of this is for charity. And a big shout out to ACDT, a big shout out to the annual ACE. Absolutely. The first of its kind. We'll be doing it again next year, but this one was a blast. I'm having some Coca-Cola. Yes. If you call it, if Keep you it call real. it that, with a bit of other stuff. Coca-Cola is not keep it real. Keep it real is. Yeah. But anyways, keep it real. Keep it real. No, it's not Coca-Cola. Coca-Cola says it's a good taste. Wait, no. See, it's a good time. But either way, have a good time and keep it real. It all works out. Hulle ry oor die pype hoor. Oeh.